Goeiedag. Ons kyk volgende Sondag na Jesaja 44 en as jy Jesaja 44 gaan lees en Jesaja 46, gaan jy dieselfde tema kry. En dis 'n tema dat die Here eintlik half 'n gek maak, bespotting maak van afgode. En dat hy sê, sies tog, julle maak vir julle goed van hout, van ander metale, van wat ook al, klip. En dan moet julle eintlik vir hierdie goed wat julle gemaak het sorg. En nou sou ons baie maklik kan sê, ag sjoe, dis nou darm nie regtig op ons van toepassing nie. Dis nie dat ons ergens 'n boom afkap en dan vir ons 'n beeld maak. Maar dis liter wat ons gewaarsku het, elkeen van ons het afgode. Die goed wat ons wegvat van die Here af. Wat ons fokus afvat van daar waar dit moet wees. En daarom wil ek vir jou vra, gaan dink so lank in die week wat voorlê. As jy nou moet praat oor afgode in jou lewe, wat sou dit wees? Wat is die goed wat jou wegtrek van dit wat ons geleer het in Eksodus 20, dat ons fokus op die Here alleen moet wees en dat daar niemand niks anders as dit kan wees nie? Ons praat met mekaar volgende Sondag. Mooi week. Totsiens.